Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Voel jy dalk vandag dat dit wat jy het om te bied in hierdie lewe net te klein is? Soos die seentjie in Johannes 6 wat slegs 5 garsbrode en 2 klein visse gehad het. Mag jy na jou lewe, jou gawes, jou hulpbronne of selfs jou geloof kyk en by jouself wonder: wat is dit vir so baie mense? Maar Jesus kyk nooit dit mis wat aan hom oorgegee word nie. Maak nie saak hoe klein nie. Die seun wat die 5 garsbrode en 2 visse gegee het, sy naam word nie in hierdie gedeelte genoem nie. Ons weet niks van sy familie, sy status of sy agtergrond nie. Al wat ons weet is wat hy gegee het. Hy het dit wat hy gehad het in die hande van Jesus geplaas. En die oomblik toe dit sy hande verlaat en in die hande van die Verlosser beland, het die wonderwerk begin. Jesus het dit geneem wat te klein gelyk het en God daarvoor gedank. En toe het hy dit vermenigvuldig. Die disippels het duisende gevoed en toe dit verby was, was daar 12 mandjies oor. Dit wat eens nie genoeg was nie, het nou meer as genoeg geword. Dit maak nie saak waar jy vandaan kom nie. Wat saak maak, is wat jy bereid is om vir Jesus te gee. Gee vir hom jou klein geloof. Gee vir hom jou klein hoop. Gee vir hom jou bietjie krag. En vertrou dan dat hy dit sal raak sien, dit sal seën en dit sal gebruik vir iets veel groter as wat jy jou kan indink. En as jy vandag voel asof jou lewe net bestaan uit oorskietstukke uit, onthou wat Jesus vir sy disippels gesê het in vers 12. Maak die brokstukke bymekaar wat oorgeskiet het, sodat niks verlore gaan nie. Niks word vermors in die hande van Jesus nie. Nie eers jou letsels nie. Miskien is vandag die dag dat jy dit alles in sy hande plaas. Jou verlede, jou toekoms, jou sonde en jou seerkry. Here, vandag gee ek vir U wat ek het. Ek gee U my hart, my vertroue en my lewe. Neem hierdie bietjie en maak dit baie. Was my skoon en maak my nuut. Ek gee my ten volle aan U oor. In Jesus naam bid ek dit.